Lekker beskuit, man, en soms dan voel ek en jy ook mos, Here, as ek nie al genoeg gebak nie. Ek het nou so mooi uitgekom, ek lyk pragtig. Die beskuitjie het nie verbrand nie en hy's nie rou nie. Alles is net mooi reg en so waar, hier gaan ek weer in die vuuroond in. Was dit nou nie genoeg gewees nie? Het ek nou nie al my deel van gebak deurgestaan nie? Maar behalwe dit, dink ek, ons as mens voel baie keer droog. Ons voel droog, nê? My beskuit moet mos nou uitdroog. My man is baie lief vir anysbeskuit en hy sal vir hom eet nog voor hy vir hom uitdroog. Dit is ook lekker. Ou anysbolletjie, mosbolletjie ken ons dit mos nou al. Maar daai uitdroogstadium wat jy voel, Here, joe, ek is getap, ek is moeg, ek is gedaan, ek kan nie meer nie. Ek dink baie keer aan daai groot oom. Daar was so 'n ou grappie gewees op Facebook, dan sê hy, ek is moeg, ek is moeg. Nou ons voel baie keer so, ek is moeg, ek is droog, daar's niks van my oor nie. Dan het ek vir jou goeie nuus vandag. Daar is hoop. 'n Beskuit, nee, jy weet dit, hy raak weer nat. 'n Beskuit raak weer klam, hy kry weer eintlik sy oorspronklike status, maar dan moet vloeistof betrokke raak. OK? Nou ja, natuurlik met ons, my portapoel, my teetjie is die ene wat hierdie ou beskuitjie terug laat keer na sy oorspronklike status. Maar wanneer ons geestelik na die saak kyk en ons besef dat ons het die lewende water nodig.